Dankie vir u genade. Dankie net vir u seun en vir sy liefde dat hy sy lewe kom neerlê dat ons vanoggend hier in fellowship kan wees. En dankie dat hy die Heilige Gees gestuur het om binne in ons te woon. En ons kom bid vir u 'n gees van kennis, wysheid en insig vanoggend. En ons lê ons liggame neer voor u as 'n lewende, welgevallige offer. En dat u Heilige Gees alleen, as die persoon Heilige Gees alleen deur ons spreekbuises en deur ons praat, deur elkeen en vanoggend en ons pleit die bloed van Jesus oor ons. Dankie vir u genade. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Pieter, sal ons by jou begin? Ons kan dit so wel. Ja. Ek is baie nuuskierig. Okay. Ek hou van die getuienisse is Ja, ek het actually. awesome. Okay, so my vrou, ek gaan nou so 'n bietjie so 2 stappies terugvat. Het so 2 weke terug die Here vaar na Gees, gesê sy het bietjie ancestral goedjies wat haar hinder. En sy het toe gaan ons kom boeke toe en ons het nog al die oggend daar gekry en ons het so 'n boekie gekoop met gebede in. Wat ons David Eckhart of so iets in die boek skryf. Hy skryf hier. Ja. En sy vat die boekie huis toe. En sy doen een oggend praise and worship in die huis. En die Here sê vir haar die Heilige Gees sê vir haar in die start. Jy gaan jouself nou die Here gaan jou nou deliver. Want sy het nie eens geweet nie, maar in elk geval sy gehaal die boekie en terwyl sy praise and worship begin sy die gebede uitlees in die huis. Ja. En toe deliver die Here haar van 4 geeste wat nog in haar was. Sure. En hy maak haar, maar sy word naar, sy gooi op, sy val amper oor die bank, sy sê sy raak heel die mekaar. En maar die goed kom uit. Alles is en dis nou van haar oupa was 'n vrou messelaar en sulke goeters, nê. En dit hy cleanse haar van dit. En ja, die Here, sy sê sy voel 40 kg ligter, sy begin so, as sy uitstap, dan begin die hemelruim so glitch. As hy so vir die hemel kyk, dan begin dit so glitch. En in elk geval, dit gaan verby, en sy's die naweek wat verby is sy in 'n street store, daai street store wat die kerke gehou het. En sy staan daar en die Heilige Gees sê vir haar, okay, maar sy werk met die kindertjies by street store. En die Heilige Gees sê vir haar, begin jou mond gebruik. Begin prophesy, begin praat. Jy gaan nie net hier staan en kinders laat kyk hoe hulle inkleer nie. En die Heilige Gees begin vir haar wys, die kind het molestasie probleme, die kind se ancestral goeders is teen hom. En sy begin so prophesy en dan gryp sy 'n kind en dan salf sy hom en sy bid vir hom en dan sy nog 'n translator ook. En so begin die Gees onder die translator wat vir haar translate val dat hulle almal na haar staan en huil in die plek. Soos die Here met haar begin toe nou werk. Dis nou Saterdag wat verby is. En dan sê die Here vir haar, hierdie kind het groot drome, maar die mense praat dood oor die kind se drome. Roep hy kind, dan roep hulle die kind na servant so toe vir haar, wat is jou naam? Sy naam is Future. Dan sê sy, okay, die Here sê, wat wil jy het groot drome, wat wil jy word? Sy sê nee, ek wil 'n dokter word. Sê die Here, ja, jy gaan duisende genees. Dan prophesy hulle oor die kinders, en so die Here gewerk met haar, toe nou by street store, die dag. Sy sê, toe sy by die huis kom, sy pap moeg, dis Saterdag aand, en Saterdag aand, toe gaan lê sy in slaap, maar sy het vroeg geslaap, en sy maak my, sy sê vir my, hoor, ek weet nie wat ek 'n droom of 'n visioen gehad nie. Toe gaan val sy op haar gesig neer, want sy sê, sy sien die hemel, ek kom die lig uit die hemel uit, en die lig, maar sy sê, het skyn deur haar, nie op haar nie, die lig skyn dwars deur haar, maar sy kan nie opkyk nie, en sy lê net so in die presence van die lig, van die Here, en toe word sy wakker, en maar ekskuus, nou ek die droom klaar vertel, toe staan sy langs die rugbyveld, en almal staan vir haar, en kyk vir haar, en sy sê, toe sy in die spieël gaan kyk, in die visioen, toe sy goud geweef, in haar vel in, en haar hande is so goud, want sy vertel die hele dag as sy prophesy oor die kinders, dan word haar hande vuurwarm. En toe sê sy, maar toe, sy het actually dat ChatGPT vir soos 'n image maak, sy wil dit als onthou, dat hy sulke goed skets. In elk geval, en gister,
het sy Bybelstudie gedoen by haar vrou, sy het so vroue bedieningkie. En dis hoe die Here net goeders confirm is waar ons nou by uitkom. En nou sê maar 8 of 9 vrouens daar en die Heilige Gees sê vir haar, sê vir die vrouens van jou visioen. Maar sy was nie van plan om dit te doen nie. Ja. Sy dogter sit tussen haar en die Here. En sy sê dit vir die vrouens en sy sê die een vroukie wat haar na bediening is, sy is ook haar in divine. Sy sê haar mond val so op die grond, maar sy sê, nou kan sy sien hierdie vrou wil nou iets sê, maar nou praat hulle verder en hulle wil praat nou verder. En die volgende oomblik sê die vrou, ek kan nou nie meer dit hou nie. Die vrou saam wie sy bly, is haar spiritual ma. En Saterdag aand 'n visioen gehad van 'n vrou wat goud om haar het. Ja. En sy's profeties die vrou, maar sy kan dit teken. En sy teken toe dit. En ek het dit nou vanoggend vir julle saamgebring. En sy gee hierdie ding vir my vrou. Van daar staan my vrou met die goud en die Lion of Judah agter haar. Ja. En sy daai geteken. Toe teken die profetiese vrou dit. En gee dit vir haar gister. Die profetiese vrou sê eers vir haar, sy moet na die Bybelstudie toe gaan en dit vir haar gaan vat. Want sy wou nie Bybelstudie toe gaan die vrou. En toe kom die hele kom dit uit nadat sy God net wat hy gedoen het. Uit gehoorsaamheid om te testify. Ja. Maar daar dis net confirmation dat die visioen. Ja. Sy vir sy's goud werd. Maar anyway, dit is sommer so kragtig hoe die Here werk. Wat wil jy sê, Kobus? Oor 14 dae kan ek my rehab begin, ek kry my lisensie. I mean, this is impossible, hè? 14 dae. Gister was ek daar gewees, toe sê hy het alles goedgekeur, alles is reg, alles in plek. En ek kan in 14, hy gaan my sertifikaat vir my, hy gee my die rehab 'n jaar sertifikaat net om te kyk dat alles reg operate en goede. Maar na ek die sertifikaat in my hand het, kan ek enige tyd begin. Alles gebeur net bo natuurlik. Dit is soos Prophet gesê het in die kerk Sondag, the plowman will pass the reaper. Ja. Presies daai woord, ek sê vir hom, Prophet, dis presies wat nou gebeur hierso. Dit alles gebeur net so kan nou sê. En is eintlik te vinnig vir my, want ek sukkel om by te bly om al die goed te doen. Want ek moet reël vir die lisensie, ek moet reël vir die maatskappy, ek moet die plek furnish en om aan die go te kry en goed te kom net van alle windrigtings af. Dis mind-boggling, ek sê jou. Ek het nog net vir die beddegoed betaal, dis al. Verder kom die meubels, kom die gordyne, die goede kom net, alles vloei net in. So wys jy. En tot die ou van die rehab, die directeur sit daar so. En ek kan sien hy's nie baie Christelik nie, jy weet, hy's nog huiwerig oor hierdie ene. Maar hy sê vir my, I can see what you are doing, multitudes gonna be healed. So as hy dit sien, ek meen 'n ou wat daar is, dan is dit vir my baie wow. Open door. Hy het gister op 'n rehab wat hulle sit en argumenteer, hy's op 'n app van 'n rehab waar die mense sukkel en kry nie die mense vry nie toe. Sit hy op hulle app, bel vir hom Kobus. Ja, maar die ou selfmoord pleeg en nou sit hy hierso sy sad story op die groep. Ek sit net bel vir Divine, bel vir hom Kobus. Maar is almal daar nie, ons sal met hom praat, ons gaan hom pilletjies gee en sulke dingetjies. En kom. Kry iets vir jou? Berne? Wie vind julle? Nou, ek kan ook net 'n getuienis in Ja, deel. Ek was by daai stiefstok gewees op Saterdag. En my vrou was eintlik ingeskryf vir dit en ja. Ek wil eers ek die spout baie ding met trokke en skien ek is nie reg lus op hoor nie, maar sy het toe gegaan en sy was by die vroue tent gewees en sy het altyd gesê die ministerie goed is nie haar ding nie en alles en sy is so aangeraak, sy het daar by die vroue tent bedien en sy loop oor, sy kan nie op hom praat, sy is aan die brand. That's amazing impartation wat hy kry. Ja, daar's 603 mense daardeur wat almal voor gebedien is en gebid is voor en alles. Ja. Basies die hele community is gechurch. Ja, waar was dit? Daar by Lourierpark. Is dit? In die township was ja. Sjoe.
Dit was by die radio gewees, ek nie eens hierop my vrou het ons geskryf. Ek dink die totale bediening het hulle 4000 mense vir die dag bereik. Wow. Ja, elkeen Ja. kry 'n baadjie, 'n broek, 'n hemp en party kry bediening wat gebid word Ja. voor. En, ja. Wie het dit gedoen? Enkerwoud? Ja, al die kerke. Al die kerke. Dok sou jou Klomp. Docs is the main one. Ja, Ja, It's nou Ja. alles, ja. Ja. dink ek. Ja, Ja, was kyk, hulle. ja. Dis hulle kom soms dan net so. Amen. Ja, boeta's dan. Okay, manne, kom ons ek wil met julle kom ons deel wat die Heilige Gees wil sê of oopbreek vir oggend. Ek wil 'n beginsel begin neerlê in die woord. Is om patterns, patrone te volg, patterns in the Bible. En hoekom gebeur hulle? Nou gaan ek vir julle 'n pattern wys. Kom ons gaan na Genesis 22 toe. Nou volgens 'n ander een. En dan kyk ons hoe lees ons wat lees ons in die skrif. And it came to pass after these things that God did tempt Abram and said unto him, Abram, and he said, Behold, here I am. And he said, Take now thy son, your only son, whom you have loved, and get thee into the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering upon one of the mountains which I tell you of. So daar by Israel en Mount Moriah is daar klomp mountains daar. So hy stuur hom eintlik, Mount Moriah is Jerusalem toe. Van waar Abraham is, stuur hy hom om op te gaan boontoe. So 'n offering en 'n sacrifice is altyd om op te gaan. To mount up. So and Abraham rose up early in the morning, and he saddled his ass, and he took of his young men with him, and Isaac his son, and he clave the wood for the burnt offering, and rose up, and went unto the place of which God had told him. Then on the third day, Abram lifted up his eyes, and saw the place afar off. So, sien julle, partykeer sien ons dae, maar ons weet in dae is daar ook iets. So hoeveel dae was Jesus in die graf? 3 dae en 3 nagte. Maar sien ons hier kom 'n patroon wat ooreenstem met wat gebeur het met die kruisiging. So and Abram said to his young men, Abide here with the ass, and I and the lad will go yonder and worship and come again to you. And Abram took the wood and the burnt offering and laid it upon Isaac his son, and he took the fire in his hand and a knife, and they went both of them together. Kan ek net iets sê? Yes, Terug asseblief. by vers 5. Ja, Romans 4:17, speak forth the things as if they are but do not exist. ja. Ja, kom ons kyk daarso. Hy sê, Abraham said to his servant, Abide here with the ass, and I'll say to the lad, Go yonder and worship and come again to you. Maar hy moes hom gesacrifice het, maar hy het gespreek, ek kom terug. Ja, ja, om die dinge aan te roep, dis Ja. waar. And I took the wood offering and burnt offering, and I laid it upon Isaac, and he took it, the fire in his hand and a knife, and they went both together. And Isaac spoke to Abram, and his father said, My father, and he said, Here am I, my son. And behold, the fire and the wood, but where's the lamb? So kan ons sien, hier's iets besig om plaas te vind wat 2000 jaar later plaasgevind het. So, van creation tot hier, het Adam geleef 2000 jaar, en van hier na die kruisiging is dit 2000 jaar. En van die kruisiging na nou is dit weer 2000 jaar. So hierdie is dag 2, en die kruisiging is dag 4, 'n dag is soos 1000 jaar. So ons is op dag 6. So die 7de dag is rus, dan sit die Sabbat millennium, soos wat hulle dit noem. 1000 jaar vrede.
So ons is op die einde van hierdie tydlyn, maar wat ek hier wil wys, iets het hier gebeur, so God kom en dit wat ons in die ou verbond lees, moet in die fisies gebeur, sodat dit kan manifesteer in die nuwe. Stem julle saam? OK, so vir God om, ek wil net eers iets hier neersit, om 'n offer in te bring, sy seun in te bring, moet hy eers 'n Isaac inbring, in die aarde in, sodat die seun kan inkom. Kyk, Graham, kyk my so snaaks aan. Ek wil hierdie pennie moet drop. Die goed is baie diep. Dis nie 'n surface ding hierdie nie. Diep. So, jy moet 'n legal, kom ons gaan terug. Sien julle Abraham se naam met 'n H in, hy het 'n covenant name gekry. God het eers met hom 'n covenant gemaak. In, ek dink Genesis 15, 'n covenant. 'n Covenant, kom ons gaan terug. 'n Covenant beteken die volgende: wat die een party doen, moet die ander party ook doen. So, die huwelik is nie 'n testament nie, dis 'n verbond. Ja. Julle al agtergekom. So wat die man sacrifice, moet eers sacrifice, want Jesus is die bruidegom, hy het eers kom sacrifice vir ons, en nou moet ons, die bruid, kom terug sacrifice. Wat sê julle vir my doen? So dit is net om terug te kom, hier het Abraham eers, God het eers 'n verbond met Abraham gesluit, en hy het Abraham in 'n diep slaap ingesit, en in die covenant onthou verlede week het ek vir julle gesê van, nee ek weet nie, ek dink ek het, van die burning torch, die vuurige oond en die burning torch, the flame of, the burning torch, so, dis twee, een is God die Vader, en een is die Seun, want daar met twee in 'n covenant was. Abraham was nie in die covenant, hulle het hom in 'n slaap gesit, want Jesus kom, en hy tree op as 'n verteenwoordiger van die Seun, en God tree op as 'n representer of the Vader, nee, van Abraham hierso, en hulle sluit die covenant, so die covenant is gesluit, sodat wat God doen, wat Abraham doen, moet God doen, so, om sy seun in te stuur, het hy die verbond gesluit, om ons terug te vat na die volgende, as Abraham gehoorsaam is, om die seun op te stuur, dan moet die Vader gehoorsaam wees om ook sy seun te laat afkom. Alright, maak dit vir julle sin. Dis een deel van wat gebeur. So om 'n legal right te kry, ons sal sien selfs in by die evil kant, doen hulle niks as dit nie vooraf display is nie. Hulle noem dit something prophecies. Jy kry dit nou. 9/11 het hulle vooraf op kaarte gewys dit gaan gebeur. Contagious het hulle COVID display. So selfs aan daai kant doen hulle wat moet gaan gebeur. So as jy wil weet watter tye ons lees, kan jy die Simpsons kyk. Hulle is baie keer meer akkuraat as hierdie YouTube prophets. So hulle kom met baie predictions, hulle bring predictions uit oor goed. Ons kan al hierdie goed nou van die UFO's en daai goed kyk wat vooraf predict word, wat gaan gebeur. So in die ander kant moet God 'n legal right hê om sy seun in die aarde. Jesus kon nie net in die aarde inkom nie. Hy moet 'n covenant partner gehad het hier om hom in te sit. Want hy kan nie teen sy eie woord gaan nie, en hy kon ook nie teen accusations gaan nie. So dit is hoekom ek tel. Nou gaan ek van hier af gaan ons vorentoe. Matthew 16. Nou moet ons patrone kyk, patterns. So as jy patterns bestudeer, behoort ons redelik te weet
Matthew 16, dan gaan ons na die laaste vers en dan gaan ons na Matthew 17. Verily I say to you, there be some standing here which shall not taste of death, till see the Son of Man coming in his kingdom. Glo julle dat as ons die laaste generasie is, dan gaan ons nie die dood sien nie. Yes. Met ander woorde, ons gaan hom op die wolke sien. So een generasie, wil ek amper sê, gaan die voorreg hê om nie fisies in te sterf, die saad in die grond te gaan nie, maar hulle gaan opgeneem word. En hier sê hy in Matteus 16, there will some standing here which shall not taste death, till they see the Son of Man coming in his kingdom. Nou gaan ons na Matthew 17. En dan sê hy, and after 6 days, Jesus, so my vraag is, as ons die skrif lees, hoekom staan nou after 6 days? Hoekom het nie daar gestaan after 5 days, after 4 days nie? So, jare terug het Chuck Missler gesê dat elke woord, elke deel, elke woord in God se woord is daar met 'n rede wat hy daar ingevul is. So 6 days is hoeveel jaar? Times 1000. 6000 jaar. So nou gaan ons terug na die tydlyn toe. Ek gaan dit net weer vir julle wys. 0 tot 2000. 2000 tot 4000. 4000 tot OK, julle het hom so, nê. So daai eerste ene van Adam tot Abraham. Ek sit net neer vir interessantheid. Daar's 'n boek met die naam van Seder Olam. Jy kan nou na hom die timelines gaan. Hulle het dit neergeskryf van creation na wanneer die vloed gebeur. So is Adam is 0 en van dag 0 af dan het ons aangetel. En tot op dag 4000 toe kom Paus Gregorian, eers Julius Caesar in met 'n kalender en Paus Gregorian en hulle begin ons weer tel van daar af 0 aan tot ons nou in 2026 is. Maar as jy nie daai jare van Adam vat tot nou, dan kry ons 'n ander kalender. Nou in daai kalender is Abraham is gebore. Ek wil net hier onderskryf. Nou moet julle kyk waarmee kom dit in lyn. Abraham, father of many nations, hy is gebore 1948. So wat is nog gebore in 1948? Israel. OK. So sien julle hoe loop die parallelle partykeer in hierdie in. Ek wil net daar so maak. Alright. Dan gaan hy daar van 2000, dan gaan hy van Abraham tot Jesus. En dan gaan hy daar van die kruis af van Jesus tot alright, ek wil hierdie net vir julle hier wys. Ek sien julle die verskil tussen die lam en die leeu. En die probleem is vandag in die lam is offer en die leeu is judgment. Dis hoekom ek die twee sê. Ons sien hom nog steeds as die lam en ons begin hom nie sien as die leeu wat gaan terugkom nie. En dit is nie, ek meen met Pieter
met daai foto wat gewys is met die leeu. So die leeu se teken simbolies is eintlik warfare, oorlog. Om in te staan en om teen magte en owerhede, teen die donker magte te gaan te beklei. En dan kry ons daar hieronder by die 7de dag kry ons daar die millennium. Okay, nou kom ons gaan terug nou, dan gaan ons hier weer lees. After 6 days, Jesus take Peter, James and John, his brother, and bring them up unto a high mountain apart, and was transfigured before them, and his face did shine as the sun, and his raiment was white as the light. And behold, there appeared unto him Moses and Elijah talking with him, and said unto Peter, and said unto Jesus, Lord, this is good for us to be here. If you will let us make here 3 tabernacles, for one for thee, one for Moses, and one for Elijah. Okay, nou die vraag, wat sien ons hier as die pattern? Het julle al baie keer, het ons hierdie gelees en dan dink ons maar, hoekom het so snaakse event? Werner, het julle al gedink? Hoekom het so transfiguration, hoekom het so event plaasgevind? En ek meen, hierdie moet met 'n rede plaasgevind het. Ek het dit vir baie jare gedink. En toe ek patterns begin het, toe begin die Heilige Gees vir my dit oopbreek en toe dink ek, en soos wat ons aan die einde van tyd beweeg, toe begin ek besef maar, hierdie het 'n rede hoekom dit gebeur. Okay, So Moses with the law and Elijah represents the prophets and then Jesus. Ja. Maar en dan het ons Peter, James en John. Okay. So hy bring nie al 12 nie. Hy vat net 3 van hulle op. Hy vat sy inner circle, sy binnekring vat hy op boontoe. So hulle verteenwoordig ook die wat by die troon is, wil ek amper sê. Ons kry die multitudes, stem julle saam, wat die outer court is. Dan kry ons die inner court wat die 12 is. En dan kry ons die Holy of Holies wat die 3 is. Okay, so ek wil nie verloor hier nie, maar kyk nou die volgende. Kom ons deel dit in groepe op. Elijah, Yeshua, Peter, James en John. Okay, kom ons kyk gou. Wat se liggame? Kom ons kyk, kom ons begin hier. Wat se liggame het Peter, James en John? Wat het hulle gehad as jy so na hulle gekyk het? Mense. Hulle bodies. Ja. In daai storie. Ja, wat in daai storie, hoe het hulle, as ek nou na Dirk kyk en ek kyk na Eddie, wat sien ons raak? Sien julle vlees? So daar noem ons kan noem carnal, maar ons noem dit die body. Carnal, body. Stem julle saam? Carnal. Religion. Ja. Wat se liggaam het Jesus gehad? Transfigured. Okay. Moses en Elijah ook. Spirit. Hulle was spirit, want hulle gees is opgeneem. Ja. Stem julle saam, nee? Eintlik was, terwyl hierdie plaasgevind het, was hierdie liggame van hulle onder die aarde nog gewees. Want dit het nog nie oopgegaan wat Jesus gekruisig is en hulle gaan uithaal het nie, maar hy het hulle uitgebring. Maak dit sin? Dis die werke van Here supernatural. Hy het hulle uitgebring, hy het hulle opgebring, maar hierso is spirit,
En hoe was Jesus se siel gewees? Was hy vlekkeloos of het hy merke die soul? Pure. A pure soul. En ek sit nie daar pure. Right. Nou, as ons nou kyk, Jesus kom terug. Wie bring hy saam met hom terug? As hy aarde toe kom vir sy tweede koms. Ek praat nie van die rapture nie. Ons kan dit inkyk, maar kom ons sê hy kom terug om te kom judge. 7000 jaar gaan plaasvind op die aarde. Wie gaan hier op hierdie aarde gaan hier wees? Gaan die mense, sien julle dit as 'n fisiese, letterlike 1000 jaar? Mense gaan trou kinders hê en hulle gaan leef, of sien julle dit nie as 'n... Daai een is ek nog nie familier mee nie. Okay, nou wil ek, kom ons gaan nou, Help. ons moet dit verby sien. Alright. Creation. En dan gaan ek dit so skryf. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, hoe het God geskaap in Genesis? Hoeveel dae? 6. In die 7de dag? Gerus. En wat het hy met daai rusdag gedoen? Hy het dit geheilig. In die Engels is set apart. Okay. So aan wie behoort die 6 dae? Hy die 6 dae gekry het vir ons almal. Ja, maar aan wie behoort hy nou? Wie is die prince in the power of the air? Ja. Sien julle daar? Prince, power of the air. Hoeveel dae het hy hom gegee? 6 dae gegee. Ja. En die 7de dag, aan wie behoort dit? Hy gaan hom ook 1000 jaar. Hy gaan hom 1000 jaar bind. Ja. En wie kom dan die rol in die rein? Jesus kom, hy kom op wie se troon sit hy? Op Dawid se troon. Ja. En met wat gaan hy kom? Watter liggaam gaan hy kom? Gaan hy weer 'n vleisliggaam kry of gaan hy lyk soos toe hy opgestaan het uit die graf uit, wat hy saam met sy disippels geëet het en saam met hulle? Ja, ek sal dit sê, ja. Okay, alright. Nou verstaan ons nou hoekom Vader God 7 dae gecreate het, maar die 7de dag, nie die ander dae nie, net een dag is geheilig, geset apart. Nie die ander. Want hy het vooruit gesien die pattern, dat die seun moet terugkom, en dat hierdie dag moet gesanctify en eenkant gesit word vir die seun. En dat die vyand gaan 6 dae kry, om al sy planne in te tempt en te doen, deur 120 generasies, 120 times 50 jubilees, wat hy vir Noah gesê het. Hy sê mankind will live for 120 years, maar die 120 jaar is 120 jubilees times 50 equals 6,000. Dis hoe lank ons het. En ons kan sien van dag 1 tot dag 6. Nou ons sien dat tussen dag 1 en 6, as jy 'n fisiese dag kyk, kan jy sien wanneer, ons sien nou hoe lyk dit nou daar buite. Maar ons gaan sien nou, as die son opkom, dan breek die dag. Nee. Saterdag 6:00. Ons trek Vrydag aand laat. So die Sabbat begin op 'n Vrydag aand laat. En al wat ek vir julle sê is dat die Sabbat is 'n sign dat God is getroud nog. Dis wat Exodus sê. The sign for the marriage is the Sabbat. Maar ons is divorce. Ons is nie meer deel van dit nie. Dis hoekom as jy in Israel instap, is daai ortodokse Jode is baie erg daaroor, as daai alarm of as daai bassein blaas. Wanneer blaas die bassein in Israel? Laat Vrydagmiddag. Ek het video's geneem. Hoe lyk dit
5 minute voor die bassein blaas en 5 minute na hy blaas. Jy kan vir Werner vra, die van julle wat daar was. As jy daar staan en jy kyk in die strate, hier van 5:00 die middag af, dan gaan dit so. Jy sien hulle hardloop met hulle swart pakkies, daai ortodokse Jode, en met hulle blomme, want hulle gaan Shabbat toe, en hulle moet vinnig, want voordat die Shabbat begin, moet hulle in hulle huis wees. So nou jaag hulle, in die oomblik as die bassein blaas, sien jy blare waai in die straat, jy sien niemand loop nie. So vir 4000 jaar oefen God met hulle, wat hulle die nuwe dag inroep. Ok, nou wil ek julle oor die nuwe dag praat. Ek sit in 'n sinagoge, en hierdie het niks met Joods te doen nie, hierdie het te doen met patterns. 'n dress rehearsal, julle weet hoe werk 'n dress rehearsal. Jy moet oefen en dan gebeur die konsert. Ja. Jy moet gaan oefen, maar as die konsert gebeur, dan trek die kinders nie hulle gewone klere, hulle sweetpakke aan en oefen nie, dan trek jy jou kostuum aan, wat jy moet aantrek. So Abraham kom en hy kruisig vir Isak. En nou gebeur die dress rehearsal. In Egipte word die paaslam geslag. En vir 2000 jaar oefen hulle elke week met Pesach, met Paasfees, doen hulle die dress rehearsal. Maar die dag toe die lam geslag word op Golgotha, toe herken hulle hom nie. Ja. Toe is hulle oë verblind, want die skrif sê vir ons onthaalwe is hulle oë verblind, sodat die Gentiles kan inkom. So daar moet 'n dress rehearsal plaasvind, en ek sit in 'n sinagoge, en ek sien hulle staan, hulle sit, en ek doen maar soos hulle doen, en ek weet nie Werner of ons saam in die sinagoge was nie, en ons staan, hulle sit, en hulle sing, en dan staan hulle, en daar is iemand wat preek al voor, en hulle lees net, en die volgende slag, hoor ek hulle klap hande, maar almal draai na kant toe, almal klap hande, verskriklik, en ek onthou, ek vra vir Gerrit, wat doen hulle nou? Hy sê, hulle groet die nuwe dag. So vir 2000 jaar groet hulle die koms van die 7de dag as die Messias terugkom. En ons sit hier en hulle doen dit vir ons. Dis eintlik wat so amazing is. So ek sien hierdie pattern raak, so my vraag is, as daar 7 dae is dit 7 dae. As 'n dag letterlik is, gaan verander hy nie. So met ander woorde, as hulle vir Jesus sê, hy gaan op die troon van Dawid sit. Baie ouens wil dit so vergeestelik en dink, nee, hy gaan op die troon, hy gaan die hoofstad van die hele wêreld, vir 1000 jaar gaan daar vrede wees. Daar gaan tegnologie wees. Ek het 'n hele deel oor die 1000 jaar millennium. Hulle sê as iemand 100 jaar oud is, gaan hom reken as baie jonk. Dan gaan weer mense 6, 7, 8, 900 jaar oud word. Kinders gaan gebore word, tegnologie, klomp goed gaan gebeur, maar in dit moet ons na die volgende kyk. Om die verskillende liggame in die aarde in te bring, moes daar 'n dress rehearsal plaasgevind het en 'n oorspronklike pattern. So Jesus gaan op 'n berg en hy bring 3 gelyktydig op een slag in. Hy bring vir Moses en Elia in, wat die verheerlikte liggame en die gees in is, sy liggaam transform, en dan bring hy vir Peter, James en John in wat fisies is. So as ons saam met hom terugkom as die bruid, kyk Revelation 2:26. So dit is waarvoor ons moet content. Ons moet nie net, jy kan nie net 'n banksitter wees want jy gaan nie gebruik word nie. As jy net iewers moet jy in jou calling uitleef
Want ons gaan oor stede, dorpe en nasies aangestel word. Jesus gaan nie kom en alles kom doen nie, hy bring sy bruid saam om saam met hom te kom. Hy sê, and he that overcome and keep my works unto the end, I will give them power over the nations. So daar gaan nasies wees, daar gaan stede wees, daar gaan dorpe wees, en dit kan wees, hulle sê dat selfs in die tyd van, in die boek van Sagaria sê, hy sê gaan 10 man vat, elkeen gaan die soom van die tzitzit vat, en hulle gaan opgewonde wees, en die wat nie opgaan Jerusalem toe, die ander feeste gaan die enigste feest wat nog gehou gaan word, is die feest van tabernakels, want al die ander feeste is in vervulling. En kyk wat sê hy in Matthew 17, die enigste feest, Jesus kan nie, jy kan nie in die millennium gered word deur die kruis nie, jy word gered deur jou dade van Matteus 5, want die kruis het klaar plaasgevind. Ja, hulle sê salig is die wat, jy weet daai saligsprekinge, dis hoe jy moet leef in daai tyd. Transfiguration, hy sê daar 6 dae, en hy bring hulle op, en dan sê hy en dan sê hy, and he answered them and said to him, Lord, it is good for us to be here. Let us make 3 tabernacles. Sukkot. 'n tabernakel se ander naam is Sukkot. So die enigste fees van die 7 wat nie vervul is nie. Paasfees is vervul, ongesuurde brode, first fruits, Pentekoste is vervul, trompette is vervul, en die dag van atonement is vervul, want Jesus het klaar, hy kom terug nadat hy kom oordeel, en dan gaan hy kom om vir 1000 jaar wat te kom doen met ons, tabernacle with us. En om vir ons te wys hoe hy met ons gaan tabernakel, doen hulle dit in die letterlik hier, en wie's onder hierdie tabernakel, as ons hier gaan kyk. Daarso het ons vir Moses en Elia, daar het ons vir Yeshua, Jesus, daar het ons vir Peter, James en John. So om al, as ons kom nie terug, en as jy op aarde land sê, Flip Werner, jy lyk alweer soos jy nou, hier het jy weer jou liggaam teruggekry. As alweer hierdie, nee, jy het 'n verheerlikte liggaam. So die millennials gaan 'n fisiese liggaam hê. Maar ons gaan lyk soos ons lyk, ons gaan hulle herken, en dink wat het gebeur, wat het gebeur met Philip. Kom ons gaan terug na Philip. Dankie. So as ons opgeroep word vir 'n vergadering, as Prophet Bloemfontein kry, en ons kry van hierdie dorpe, en ek Botawil, Botawil, Deelswil, wie gaan Deelswil vat? Ja, nou het Kobus se Deelswil gevat, nee. En nou het hy rol in rein oor Deelswil, hy's daar burgemeester, hy kyk dit alles reg is. En die volgende kom boodskap in. Vergadering hoofkantoor. Daar's die vlugkaartjie sê dis 'n twinkling of an eye. Knip van 'n oog. Jerusalem. Dan sê jy daar. Soos Dr. Robert wat laat was vir 'n vergadering, goed het gebeur en is besig om te ry. Ja. En hy moet praat by 'n plek en hy's 3 ure laat. Hy sê, Here, wat nou, ek sit hier, ek's vasgevang, ek kan nie by die plek uit. Ja. Volgende mens staan hy binne in die kerk waar hy moet preek. Amen. Ja. Supernatural. Ja. Sadhu Sundar Selvaraj, hy vertel van wat gebeur het van 'n persoon wat hy was in Afrika, maar hy moes Londen toe gaan vir 'n konferensie. Toe sê hy, maar ek het nie geld nie, in die Heilige Gees vra van my, wie het gesê jy het geld nodig? Gaan na die lughawe toe, Nairobi. Gaan in die lughawe en hy sê, gaan in die cloakroom in, gaan staan daar, en daar begin, ek dink hy het gesê, begin bid en so, en hy begin bid in tale, en sê vir hom, gaan uit. Toe hy uitgaan in Heathrow. Ja, dis waar. Ja. Heathrow, daar sê, konferensie, wag, tel hom op, hoe gaan ek terug gaan? Gaan doen dieselfde, gaan terug, cloakroom, gaan uit. So, Amazing, hè? in dit, jy kan, ek kan vir Barend vra, ek het gedeel,
lank toe die tyd wat ek daar by Ariel Gate is, toe koop ek die ek koop die boek Golden Candlestick Ladies. Het julle al gehoor van dit? Van die boek. Ons moet begin anders dink. Stem julle saam? Amen. Kyk wat gebeur, wat sy getuienis bring Pieter vanoggend. Wat hy sê, gaan baie meer met ons gebeur. As ons dit nie glo nie, gaan dit nie gebeur nie. Golden Candlestick. Alright. Dis so 3 volumes. Die vrou se naam is Frances Metcalf. Ek wil julle net vandag al 'n storie vertel in die boek. Hulle is gedokumenteer. Hulle was prophetic intercessor worshippers. En toe begin hulle in 1942 to 46. Jy kan dit gaan Google, jy kan dit goed gaan luister, gaan lees. Ek het al 3 hulle boeke gekry wat gedokumenteer is. En ek kan 'n bietjie van die stukke net so nou en dan bring dat julle dit lees. So in dit wat gebeur? Hulle was in Kalifornië gewees, daar in die berge, hulle was in 'n klein plekkie gewees. Hierdie vrou het so diep calling gehad om Jesus net te aanbid. En in dit het hulle gesê, ons gaan een keer elke aand 'n uur vat. Dan gaan ons in daai uur inpres. En soos hulle inpres in daai uur in, toe word die uur 2 ure. En die 2 ure word 3 ure. En toe word dit naderhand 4 ure en naderhand 6 ure. Maar hulle is net daar op hulle aangesig. En in dit het hulle soos Philip, het hulle gerelocate. Dan gaan een van hulle, terwyl hulle daar is ingebed, en kom daai persoon terug, krale om die nek uit Afrika uit, geïntercede daar. En hierdie het gebeur in ons tyd. Die mense meer goed het met hulle gebeur as wat met ons gebeur vandag. But the devil also imitates that as well. Ja, maar daar's altyd 'n counter. Yes. Ja. 'n R50 het altyd 'n valsnoot. Tot 'n orgel ook. Ja, jy kry die original en dan kry jy die ander kant. So wat ek wil sê is, as Abraham Isak moes inbring om Jesus in te bring, 'n profetiese aksie moet doen, is die vraag die volgende: is hierdie 'n profetiese aksie van Peter, James en John, die millennials wat gebore word, wat op aarde gaan wees in hulle gewone liggaam, siel en gees, hulle gewone liggame, gaan ons, want Abraham, God sê vir Abraham, vat jou seun, jou enigsgebore seun. Stem julle saam? So die enigsgebore seun het die first begotten son geword. Jesus was die enigsgebore seun. Hy was die enigsgebore seun wat afgestuur is. Maar na die opstanding het hy die eersgebore seun geword. Want daar het seuns na hom gekom. Stem julle saam? So as hy die eerste een was wat getransfigured is, wat hierdie kom doen, dan gaan daar 'n bruid inkom wat getransfigured word, wat ook kom leef in hierdie selfde tyd, in hierdie pattern om dit te kom uitleef op aarde. Die 1000 jaar gaan anders lyk as ons. Jy gaan iemand sien, dan gaan jy nie amper herken, is hierdie persoon 'n fisiese liggaam of is hy 'n transfigured? Want die volgende oomblik is hy hier, die volgende oomblik sê, kyk, is hy nie waar? Hy is opgeroep vir 'n meeting, hy is nie meer met ons nie. Soos Philip. Want hoekom het Philip plaasgevind? Hoekom het Philip plaasgevind terwyl hy wat het hy met die Ethiopiër gedeel? Maar voor dit het hy met hom op die wa gesit en die woord gedeel. Ja. So hoe gaan ons gaan inkom en ons gaan met die millennials die woord deel, en die oomblik as hulle omkyk, weg is Werner. God, woord gedeel, weg is hy. So daai moet 'n pattern wees dat dit kan inkom in die aarde vir 'n legal right.
Ek hoop dit maak sin. So gaan kyk as jy hulle patterns sien in die skrif. Dieselfde met wie's opgewerk uit die dood? Lazarus. Wat het ek ben Jesus by hom gekom opgewek sodat hy 'n legal right het om op te kan werk. En die punt is baie van witches, sangomas en mense doen sacrifices. Selfs King Mesha het sy eie seun gaan offer op 'n tempelmuur as jy 2 Konings 3 lees. Want daar's krag in die sacrifice. Maar niemand van hulle kan opstaan as hy gesacrifice is uit die dood nie. Joel, maar wat het met sy seun nie? King se seun, as hy hom opgeoffer het, is hy hel toe? Wel, Ek nie sulke vrae. die kans is goed dat daai koning en sy seun kyk in die ou verbond is jy deur jou werke. Want ek meen hier's Moses en Elia, waar's hulle? Abraham was in die diep kloof, as jy die ryk man en Lazarus lees. Daar's 'n kloof. Daai kloof, die paradys het opgegaan. So ons weet dat die geloofshelde, die reiers, prostituie en die profete almal is deur hulle geloof gered. Want hy sê dit vir ons in Genesis. Wat sê vir Abraham? Kom ons lees net daai en dan sluit ons dit af. Ek wil dit net kry. Kyk gou vir my daar in Genesis. Waar staan daai deel van Abraham wat Genesis 15 vers And he believed in the Lord. ja, and he believed in the Lord ja. And he believed in the Lord and it counted him. Nie in Baal nie. He believed in the Lord and it counted him for righteousness. So nou kom ek by jou antwoord uit Graham. Dit hang af van wie daai seun geglo het. Want dit is hoe jou redding in die ou verbond gekom het. Maak dit vir julle sin. Ons ken ten dele. En tot vandag toe is dit dieselfde. Deur geloof in die seun, wie hom bely, sal gered word. Amen. Hierdie het niks met doop te doen. Hierdie het niks met doop te doen nie. Amen. Ander wat ek ook eendag gehoor het, is dat wat mense al gesien het, is dat babietjies en kindertjies tot op 'n sekere ouderdom Ja, tot hulle Ja. self kan besluit. ja, dis waar. Gaan hulle hemel toe, dan maak die engele hulle. Tot op 'n ouderdom van onderskeiding. Ja, en in onderskeiding werk jy kan in India wees en dan is onderskeiding eers op 16. Dan kan jy in Israel wees as onderskeiding op 12 jaar. Bar mitzvah is gewoonlik 'n aanduiding wanneer die ouderdom van onderskeiding is. En dat Dawid se seun daar's ook 'n deel wat Dawid sê sy seun wat gesterf het, hy sal hom weer sien. Om vir ons te wys dat alle kinders, soos wat Jesus sê, al die kindertjies gaan na my toe kom. Ja. En ek dink hulle gaan toddlers, hulle kom as toddlers daarin, maar daar's opleiding daarbo. Wat het nou sy hoerkind? Hæ? Wat het sy hoerkind geleer? Ja, ja. Hy's opgeneem. Ja, maar hy gaan hom sien. Hy sê gaan hom weer sien. Amen. Hoop hulle raak groot. Ek weet daar aand oor is al geskree. Ja. Ja. So in dit wil ek net afsluit om vir julle te sê, ons moet iets baie mooi gaan lees julle 'n bietjie Hebreërs 11. Ons gaan lees julle die geloofshelde. En dan eindig hy af, hulle sonder ons kan nie voltooi word. All these things, having obtained a good report through faith, receiving not the promise, God having provided some better things for us, that they without us should not be made perfect.
So, hulle boekrol is nog nie uitgeleef nie, want daar's nog siele wat op hulle rekening moet kom. As jou oupa jou na Jesus toe gelei het en jy's 'n evangelis, bring elke dag siele na hom toe, as sy boek is nog nie toe nie, want jou siele kom op sy rekening ook. Downplace. En dan die volgende, Hebreërs 12 wat aansluit by wat ons vanoggend gedoen het. Wherefore seeing also are compassed about with such a great cloud of witnesses. Let us not lay aside every weight and sin easily beset us, and let us run the patience that is set before us. So daar's 'n groot geheimenis, nie net 'n geheimenis nie, maar 'n openbaring oor wie is hierdie wolk van getuienis. So die wolk van getuienis, die kort en die lank is the church in heaven. So daar's reeds 'n kerk in die hemel, and we are the church on the earth. So ons tyd in die overlapping nou, moet ons terugkom nou, ons moet nou in alignment kom with the church in heaven, want dis wat Moses en Elia terug, dis wat Moses en Elia was. Hulle was in die cloud of witnesses, en hulle is nog steeds in die cloud. En in dit kan jou oupa of jou oupa grootjie wat in geloofs gestaan het, maar wat sy skraal uitgeleef het, is deel van daai. Julle kan by Divine sit, en dan is daar ouens met wie Prophet 'n pad geloop het, wat al opgeneem is, dan sit hulle saam in die meetings. Ja, hulle kom in nou. Dis hulle tyd om in te kom. Niks met die UFO's uit. Maar Andre, ons moet nou verskil, ek net vanaf ons sien maar ons is bewus van hulle, maar ons kommunikeer nie met hulle. Nee, kan nooit deur hulle, ja. Ja, ek noem dit net, want ek het gestaan met die Afrika hier baie gewerk, en dis vir my skokkend om te sien. Dis ancestral. Ja. Kyk, hulle verstaan die cloud of witness is baie beter as wat ons dit verstaan. Hulle pas dit net verkeerd toe. Ja. Dis hulle groot ding. Hulle aanbid hierdie. Sien julle, maar al wat die vyand kom doen het, die vyand het hulle koppe net 1 grade kom smokkel. En net 1 grade kom afhaal, en nou aanbid hulle die cloud of witness. Hulle cloud of witnesses. Maar die duiwel wys vir hulle met witchcraft te goed te werk dit. So hulle verstaan die hulle verstaan nie. Dis hierdie Moses Elias dieselfde beginsel. Maar ons weet net voor dit in die skrif wat het met Samuel gebeur met daai heks van Endor toe hulle die gees opgeroep het. Dit was nie regtig Samuel nie, dit was 'n dit was 'n front. Ja, Yes. ja, it's a spirit. Dis hy. Daar's Amen. Dankie, ek is bly ek het net so, ons het so 'n bietjie dieper geduik en om te sien. Ons moet gereed maak vir wat op pad is. Amen. Ons sluit af, Werner sluit af. Vader, elke keer as ons hier sit, dan kom besoek U ons deur die Heilige Thank Gees. you, Lord. Bring vir ons openbaring en U vat ons hier weg met nuwe saad in ons harte. Ons gebed is maar net dat daai saad sal groei en ontkiem en sterk word en groot bome van geloof word. Dankie, Jesus. Vader, dat ons, soos wat ons ook gelees het vanoggend, sal aanhou oorwin in elke klein en groot stryd in die lewe, dat ons die volle prys sal ontvang. Vader, maar help ons om bewus te wees van hierdie cloud of witnesses wat die hele dag saam met ons in hierdie geloofstryd is. Dat U ons sterk maak, seën elke man hier, elke huisgesin, geliefde en alles wat ons deurgaan, en dankie dat U net 'n wonderlike plan met elke een van ons lewens het. Ons loof U naam voor. Naam van Yeshua, amen. Amen, halleluja. Chiaribuamo na Gesù.
Ja, dis die tyd van wonderwerke, hoor. Yes. Ons geniet nie wonder nie, wonderwerk. millennials.